allemaal. Vandag gaan ons vier belangrike stappe demonstreer oor hoe jy jouself kan voorberei vir skool in die oggend. Stap 1. Word wakker. Allelops. Stap 2. Trek aan jou skoon vars klere. Goed en skoon en vars. Nou stap 3. Eet ontbyt. Bon appétit. Nou stap 4. Borsel jou tande. En nou is jy bereid. Hey, tot ziens!